baie welkom bij vanoggends erediens. Dit is ons eerste zondag van lente en ek is seker dat jy in die natuur al kan sien dat het reg is vir iets niet. Hierdie gevoel wat ons in die natuur sien is ook iets wat binnen ons elkeen leef. Daai behoefte om te groei, behoefte vir iets niet. En dit is juist waar ons vanoggend gaan gesels. Maar voordat ons daarover gesels, kom ons sluit ons oë. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om u kinders te wees. Om vanoggend in die teenwoordigheid ingenooid te word, Here, om iets by u te hoor. Here, ek wil vra dat u nie net ons gedagtes sal aanraak nie, maar dat u ook ons harte sal aanraak. Dat ons veranderd hier sal wegstap, Here, as nuwe mense, wat niet naar die wêreld kyk, wat reg is om te groei. Amen. Partykeer kry jy so gevoel. So gevoel dat daar 'n leemte in jou is, wat gevul moet word. Dat daar iets is in jou lewe wat moet verander. Hierdie behoefte om te groei is inherent deel van ons elkeen. Het is deel van ons menswees. As ons te lank stilstaan, dan raak ons ongemakkelijk. En is goed, want ons is gemaak om te groei. Die probleem is baie keer dat ons nie weet hoe nie. Oral in die Bybel is daar 'n getuienis van God wat skep. In die begin lees ons hoe God uit donkerte en uit chaos uit orde geskep het. En dis dan moet ons onsself sê, hierdie behoefte wat ons het om die chaos of die leemtes in ons lewe te verander, dat God ook die een is wat dit vir ons kan doen. Die verhaal van Jesus wat ons in die evangelies kry, getuig op honderde plekke van waar Jesus nuwe lewe, nuwe groei, 'n nuwe seisoen in mense se lewens help bewerkstellig. Die eerste voorbeeld waarna ek kan dink is Saggeus. Ons ken allemaal die story van die kort mannetjie wat in die boom geklim het. Ja, hy was 'n tollenaar gewees en hulle was bekend gewees dat hulle nie altyd op die ethiese maniere hulle geld verdien het nie. Gewoonlik as jy 'n tollenaar was, het jy nie baie vriende gehad nie. Juist oor hoe jy en wat jy is. En Saggeus het hierdie leemte in sy lewe gevoel, 'n gat. Hy het dalk gehoor van Jesus, dalk gesien dat daar 'n groot groep mense is wat hom volg, en hy het 'n behoefte in homself gehad om Jesus te ontmoet. Omdat hy kort was, kon hy nie by Jesus uitkom nie, en toe klim hy in die boom. En dan sê Jesus vir hom hierdie wonderlike ding. Nie net sien Saggeus vir Jesus nie, maar Jesus sien vir Saggeus raak. Hy sê vir hom, kom, ek moet vanavond by jou gaan eet. Ek wil nie vanoggend stilstaan by hoe vreemd dit vir Jesus was om by 'n tollenaar te gaan eet nie. Jesus het Saggeus raak gesien en by hom gaan eet om iets in Saggeus se lewe te verander. En ons sien dat dit ook gebeur het. Saggeus, wat 'n tollenaar was, wat gewoonlik 'n geldgierige man is, wat nie altyd op die ethiese maniere hierdie geld bekom het nie, vir wie se bure hom glad nie aanvaar het nie en eintlik meeste vriendskappe en verhoudings in sy lewe moes afsê oor die werk wat hy gehad het en die manier hoe hy sy werk gedoen het. Kom Jesus en hy verander sy lewe waar sy gees sê, maar ek leef nie meer vir myself nie. Ek wil alles wat ek het weggeef vir ander mense, die helfte van my besittings vir die armes gee. Die mense wat ek verkeerd teenoor opgetree het, sal ek 3/4 dit terug doen. Sy gees het hierdie behoefte gehad om te groei. Te groei na 'n plek toe waar hy nie meer oneties sake bedryf nie. Nie meer alleen staan en nie verhoudings en vriendskappe het nie oor wat hy besig is om te doen nie. En Jesus kom en sien Saggeus, sien sy behoefte en kom gee vir hom 'n nuwe kans, 'n nuwe lewe. Saggeus groei dan. En ek dink nadat Jesus daar weg is, het die bure anders oor hom gepraat. Kon Saggeus weer die verhoudings wat stikkend was, optel en regmaak. Het Saggeus 'n nuwe mens geword. Ons lees ook van die prostituut wat by Simon die Fariseer sy huis opgedaag het. Jesus kom wat ons in Lukas 7 lees, waar hy aand kuier by Fariseer Simon se huis. En daar kom 'n vrou ingebars, 'n vrou van die strate, 'n prostituut soos ons vandag sal sê. En sy val by Jesus se voete neer, en met haar trane was hy sy voete skoon en 'n borrel olietjie wat sy saamgebring het smeer sy aan sy voete. Die fariseers het nie regtig met sulke mense gemeng nie. Hulle wou haar wegvat en Jesus maak die gesprek oop.
En Jesus sê vir die vrou op die einde van daardie verhaal, dat haar sondes vergewe is. Ek weet nie hoe die vrou van Jesus gehoor het nie. Dalk het sy hom ook gesien soos Zaccheus in die strate. Dalk van hom al gehoor. Maar sy het ook een behoefte gehad tot iets niet. Sy wou een nieuwe lewe gehad het. Een nieuwe lewe waar sy self in die oog kan kyk. En ons lees nie hoekom sy een prostituut geword het nie. Dalk was dit iets in haar kinderlewe. Dalk was dit die verstoting van ander mense. Dalk was dit net die behoefte om te kan voorsien en dan was dit al manier hoe sy dit kon doen. Ongeag hoekom sy dit gedoen het, daai oomblik het sy besef dat wat sy doen verkeerd is. Dat haar eie moraliteit nie op die plek is waar dit moet wees nie. En Jesus gee vir haar geleentheid om te groei, om 'n beter mens te word. En hy sê vir haar, jou sondes is vergewe, jy is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby. Ons lees ook in Lukas 5 nog een verhaal. Een verhaal van Simon Petrus en sy twee broers, Jakobus en Johannes, wat vissermanne was. Wat die hele aand vis gevang het en Jesus kom by hulle en sê, maar gooi die net aan die andere kant uit. En eers strei hulle met Jesus en sê, maar ons het al. Maar hulle luister dan na Jesus en dan lees ons hoe hulle twee skepe nodig gehad het om die visvangs wat hulle gekry het, daar weg te vat. Petrus gaan dan na Jesus toe en sê vir hom, ek soek iets niet. En Jesus geef hom 'n roeping. Sê vir hulle, volg my. Los alles hierso en volg my. Los julle ou werk as vissers en word vissers van mense. In hierdie storie sien ons hoe Jesus vir hulle 'n nuwe roeping gegee het. Waar hulle hard gewerk het, 'n goeie eerbare werk gehad het, vir hulle families voorsien het. Kom Jesus en hy verander dit wat hulle elke dag hulle self mee gaan besig hou. Maar dan het ons ook nog 'n storie in Lukas 18 van 'n man wat ook hierdie behoefte en leemte in sy lewe gehad het, wat ook wou groei. Die ryk jong man kom dan na Jesus toe en vra vir hom, meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? En eers toets Jesus om sê vir hom, jy ken die wette. En die ryk jong man sê, hy ken die gebooie van die Here. En hy kan dink dat hy amper verlig was. Want sy behoefte het nie veel verandering van hom gevra nie. Hy ken die wette en hy hou hulle. En dan gaan Jesus verder deur te sê, maar gaan verkoop al jou goeders en kom volg my dan. Ons lees in Matteus, wat het vir ons so mooi sê, dat die man daar al treurend, huilend weg is, want hy het te veel besittings gehad. In die eerste drie verhale het almal 'n behoefte gehad om te verander. Behoefte om te groei, om iets nie te hê, om iets nie te word, om iets nie te doen. En hulle was bereid gewees om die prys te betaal, en daarom het hulle dit ook ontvang. Maar by die ryk jong man was hy nie bereid om die prys te betaal nie. Dalk was sy lewe te gemaklik, te gerieflik. Dalk was sy status vir hom te belangrik. Ongeag wat hom terughou het, die bereidwilligheid was by hom nie daar gewees nie. Uit hierdie verhaal uit kan ons sien dat God deur Jesus vir ons elkeen iets nuut kan skep. Uit iets uit wat gebroken is, iets prachtig kan maak. By die verhaal van Zaccheus sien ons hoe Zaccheus weer verhoudings kon bou. Dat hy sy onethiese manier van besigheid doen, die onethiese beroep wat hy gehad het daai tyd opgeset. Dat hy anderster gedink het daaroor. En ek dink, dit het vir hom die geleentheid gegee om verhoudings weer reg te maak. So het ons elkeen 'n behoefte om in sekere verhoudings in ons lewe en vriendskappe iets nie te beleef. Is daar dalk 'n striewing of 'n gebeurtenis wat gemaak het dat ons vriendskappe verloor? En dat ons wil als probeer om hierdie vriendskappe en verhoudings op te tel en reg te maak, nie te maak, maar ons kan nie. En Jesus het ons die geleentheid om dit weer nuut te maak. Jesus kan deur ons dit ook reg maak, as ons bereid is om te verander. In die verhaal van die vrou wat by Jesus se voete neergeval het, sien ons ook 'n behoefte van ons elkeen. Net om beter verhoudings te hê, soos Zaccheus nie, maar om 'n beter verhouding met jouself te hê. Om okay te voel met wie jy is, wat jy doen.
Die uitdaging is of ons bereidwillig is om ons sonde neer te leggen, om anders te doen en anders te leven, zodat ons kan niet word door Christus wat ons niet maakt. Partykeer voel jy, dalk soos Petrus, Jakobus en Johannes, dat dit waarmee jy jezelf bezig hou elke dag, dat die roeping van jou leven doodgegaan het. Maar God kom geef ons elkeen ook die geleentheid om weer passie, liefde, geluk, vrede in ons alledaagse leven te ontvang. Nou die Heere kom geef ons een nieuwe roeping. Een roeping om sy kinders te wees. Ons elkeen hoef nie ons werken op te gee om in dienst van die Heere voltijds te staan nie. Ons elkeen kan weer die geluk en die vervulling in ons leven terugkry. Door onszelf bezig te hou, nie net met ons eie koninkryk nie, maar ook met die koninkryk van God. En die Heere kom doen dit door ons. Die vraag volgend is, hoe is jouw reaksie op hierdie geleentheid om te groei en om niet te wees? As jy soos die drie verhalen waar ons gepraat het vandaag, is jy bereidwillig om jou ou self, jou ou gewoontes, jou ou vriendskappe en verhoudings, jou ou self op jou einde neer te leggen om iets niet te ontvangen, om te groei? Of is jou reaksie volgens soos die ryk jong man? Dat jy dit soek en dat jy daai behoefte het, maar dat jy nie bereid is om dit prijs te gee wat jou dalk gemakkelijk of gerieflik hou nie. Dit wat jou status gee. Dit wat jou sekuriteit gee nie. Daar is een mooi gedeelte in Johannes 12, hier van vers 24 af, wat ek graag vir ons wil lees. Dit verseker ek julle, as een koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy een groot oes in. Wie sy leven bo my lief het, verloor dit. En wie sy leven in hierdie wereld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige leven behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg. En waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader om eer. Jesus praat hier oor sy verheerliking. Oor dit wat gaan kom, en dat hy gaan moet sterf om een seën vir ons allemaal te wees. Ons as Christene is geroep om nie net oor Jesus te weet nie, maar ook Jesus te volg. Om sy disciples te wees. Om te doen soos wat hy gedoen het. Oral in die Nieuwe Testament kry ons hierdie beeld wat Jesus hier gebruik het. Van een koringorrel wat eerst moet sterf, zodat het leven kan voortbring. Hier verwijs hy na sy eie fysische dood om leven vir ons te bring. Jesus' dood het vir ons iets niet moontlik gemaakt. Maar ons moet ook soos hy bereid wees om te sterf om hierdie leven te ontvang. Partykeer met ons dalk sterf aan ons gewoontes. Partykeer met ons mense afsterf, met ons plekke afsterf. Dat ons sondes en ons ou gedagtegange afsterf. As ons dit nie doen nie, kan daar nie nuwe lewe, kan daar nie groei in ons lewe plaasvind nie. Maar net soos Jesus in vanoggendse stories elkeen aangeraak het en 'n geleentheid gegee het om niet te wees, so kom raak die Here ook elkeen van ons lewens aan. Geef vir ons die uitnodiging om te groei, om nuwe mense, om 'n nuwe lewe te hê. Is jy bereid om te sterf om te lewe? Om jou ou self, jou eie ek, neer te lê, sodat jy in Christus iets nuut kan ontvang. Deur Christus die ewige lewe kan ontvang. Amen. Here, dankie dat U ons elkeen roep tot 'n lewe van vreugde en vrede en van geluk. Here, ons is baie keer so eensaam en alleen, so vasgedraai in ons omstandighede, so vasgevang in ons ou gewoontes, Here, dat hierdie behoefte van ons tot iets nuut ons kan oorweldig. Here, ek wil vra dat U vir ons U nabyheid en U teenwoordigheid tasbaar sal maak. Dat ons sal weet dat ons nie alleen met hierdie leemte sit nie, maar Here, dat U ons help om dit te vul. Nie net help om dit te vul nie, Here, maar help om dit in oorvloed vol te maak. Dat ons 'n borrelende lewe
kan leef. Een nieuwe leven vol groei, vol geluk en vol vrede, wat u vir ons deur die Seun kom bewerkstellig het. Een nieuwe leven, dood van die ou sondige natuur, dood van die ou sondige ek, en toewijding aan u. Ek wil vraag, Here, dat u iets niets in ons elkeen sal kom skep, dat u ons bereid sal maak om u te dien, om alles te los en u te volg. Here, dat u vir ons die genade sal gee om werkelijk in hierdie seisoen wat kom, saam met die natuur te groei. Te groei in dieper verhoudings met die mense om ons, ook in een dieper verhouding met u. Sal groei in een nieuwe kracht, een nieuwe toewijding. Amen. Dank je dat jij bij vanochtend se boodskap ingeskakel het. Onder op die skerm sal jy die bankpersonehede sien, as jy ook so een bijdra wil maak tot ons gemeenskap. Ons dank je bij voorbaat vir jylle ondersteuning, liefde en trou. Amen.